Hulle sê jy loop nie sommer so deur Bruidsbos nie. Dis God se heilig daar. Jy loop kaalvoet deur die bos as jy soontoe gaan. Dan vra die mense hoekom dan so godsheilig. Dis omdat daar net spierwit groei, wit blomgoed, rein wit maagdeblom en konfettibos. Wanneer jy Bruidsbos besoek, moet jou kop oop te hê. Jy moet 'n mot wees, fyn luister. As jy iets wil sien, moet jy die arend se oë leen. Of net 'n kind wees, soos Nina. Jy kan nie die draadheining van die grondpad sien nie, al rek jy jou nek hoe lank. By die wit kantblomme is 'n paadjie, net 1 voet breed, wat tot by die heining strek. Dan klouter sy oor die leertjie wat wydsbeen oor die heining staan, versigtig, asof sy bang is sy trap iets stukkend. Sy en hy, hul albei klim oor, maatjies. Soms wag hy by die stroompie of by die esdoringboom. Ander tyd sien sy hom reeds by die waterval met sy voetjies in die groot poel. Dis God se heilig hier, sê sy en klouter oor 'n dik stomp. Die grondpaadjie slinger tussen die ou digte stinkerbome deur, kolletjies sonlig oral, tot so ver as die stroom. Hier spring sy van klip tot klip, arms uit soos een wat vlieg en land met al twee voete aan die oorkant te waal. Hier en daar maak jy jou rug krom om onder deur ysterhout se takke te kruip. Hou vas aan bobbejaan-tou, klouter oor 'n ongevalle esdoring en loop stadig voetjie vir voetjie oor klam mos en komposblare. Hier steur jy niks. God se heilig is nie vloek nie. God se heilig beteken dis soos kerk, heilig. Op teen 'n helling en dan weer versigtig af. Die waterval se dreun kom al nader.